Hallo julle! En so gaan my storie aan vandag. Ek moet nou terug gaan na my huisdokter toe, want sy moet my verwys na 'n chirurg toe. So ek was bietjie kwaad, ek weet nie bietjie nie, bietjie baie, en teleurgesteld omdat sy nie na my geluister het die eerste keer nie. En ook omdat sy my nie vir verdere toetse gestuur het nie. Ek en soos baie raak gewoonlik kwaad vir die dokters as hulle so bietjie oorsensitief is en ons heeltyd stuur vir toetse en goetertjies en dit en daadjies, maar eintlik is dit beter want dan kan so iets voorkom geword het. Ek dink ja, partykeer soos ek gesê het, mens moet na jou daai sesde sintuig na wat mens het, maar bietjie na luister. So, okay, dit is nou waar my volgende nagmerrie begin het. Sy het my toe nou verwys na 'n baie goeie chirurg toe. Hy is seker baie goed of hy was goed vir ander mense, maar ek het 'n baie slegte ervaring gehad en dit is hoekom ek Grace begin het, om sulke goeters te probeer verhoed om te gebeur. Dat hulle presies weet wat volgende gaan gebeur. Ek het niks geweet van kanker nie. Ek het nie mense eintlik geken wat kanker gehad het nie. Mense deel nie hulle stories of hulle ervarings of enigiets nie. So dit is hoekom ek 'n tweede punt hoekom ek Grace begin het, want as iemand dit gedeel het of wat ook al, dan het 'n mens min of meer 'n idee wat gebeur volgende of waarna 'n mens moet uitkyk. En op daai stadium het ek nie eintlik iemand gehad nie. En ek het ook nie eintlik gegoogel nie, want op daai oomblik dink jy nie aan sulke goed nie. Jy dink net nou van ja, jy's nou in survival mode. Wat nou? En ek het toe nou by hierdie chirurg aangekom. Ek gaan nie sy naam noem nie. En hy het nog sonars gedoen en toetse gedoen en allerlei goetertjies en wat ook al hulle alles doen. Hulle het 'n hele lysie goed wat hulle doen. En dit was 'n Vrydag wat ek by hom was. En hy het vir my gesê, "Oké, wat gaan ons doen?" Nou ons het vooraf het ek gedink, okay, as ek moet iets doen, sal ek 'n dubbel mastektomie doen. Omdat ek sulke groot borste gehad het, dat dit gaan net reg lyk as albei maar saam verwyder word. Nou hy het voorgestel dat ek 'n lumpektomie moet doen. Nou 'n lumpektomie is dit hulle haal net die knop uit die bors.